deze vis aan. Oeh, haha, eerste vis in. Assai. Ons is nog bezig om die stokken uit te vatten. En ons hengel laat teen die dambal toe hardloop hierdie ene. Ons nog één stok wat moet ingaan. Nou daar recht voor die dambal maak een soort type van een kanaal. En die visse patrouilleer op en af teen die kanaal. En so 5 meter van die dambal af, dis waar jy om neersit as jy by Donaldson hengel. En is nou nie seker wat hy, is een van die boilies wat so vinnig gebyt het. En sal nou as hy uitkom, sal ons precies sien wat die in het was. Maar hierdie voel nou mooierige vis. Dan kom ons hoop, hy tel nie die ander lyne op nie. Want ons het hulle nog nie heeltemal laat settle nie. En hier gaat ons. Die voel nou mooierige vis. Voel nou swaar vis. Hy gebruik ook maar die wind. En die wind lee met tye, lee hy doodstil. En dan kom hy verskrikkelijk op soos wat hy nou waai. Ons maak maar verskoning vir die wind. Maar ek kies eerder om winderige omstandighede, want dan by die vis gewoon ek bykie beter. O, is een mooi vis, daar sien ek kom nou vir die eerste keer. Weg van die wolwe die gejaag na wind, dus by die huis my kind. What a fight. Dus neem ek en my son schijn, langs die water. Hehehe, dit is wat ek hou van speesie hengel. Hehehe, hoe lekker ding. Saam sou die wereld vergaan, in die son gaan staan, sonder my sorge, weg van die wolwe, die gejaag na wind, is by die huis my kind. Is net ek en my son schijn, langs die water, oeh, as hy, vis van, oeh, wat een visje. Dit is ons eerste vis. En vir die van julle wat altyd klaar is, ek sê visies op die program. Hierdie is een vis. Dit is nie een visie nie. Ek skat om so 8-9 kilo's. What a fish. Dankie ou grootsie. Long mean fighting machine. Hierdie vis het die monster crab boilie opgetel met die ek dink geel sponsie op, wat een bykie almond supreme op die sakkie gehad het. En what a pleasure. Foto's is klaar geneem, ons gaan hierdie vis terugsit om sy vryheid gee, stokke terugkry en hopelijk nog 1 of 2 vang. Dankie ou grootsie. Weer my pap. Ah, sy! Jo, het voel my lekker getrek. Ook had die dambal. Oei, gaat hy nou, oei, gaat hy nou! Lekker, lekker, lekker. Oeh. Ah, sy, daar draai hy. Wat hulle doen, hulle swem teen die wind op. Maar dit is lekker, want daar is geen obstructies nie. En nou kan hulle maar laat gaan. Ek hengel hier met een 14 pond double X Hyvis orange line. Jo, dit is lekker. Hy vat nog al die padlijn. Hy het seker al so 40 meter gevat. Daar gaat hy weer. Ah, sy daar draai nou. Die hoeklink wat ek hier so gebruik by Donaldson,
Dit is een baie, baie eenvoudige hoe klink, maar ongelooflijk effectief. En enige iemand kan het bouwen. Dan gaan we jullie in die program wijs hoe om het te doen. Als we het niet hierdie week vir julle wijs nie, wijs ons het definitief volgende week vir julle. Dit is regtig makkelijk, je hebt die minimum nodig. En als jij een rietvlees erop kan bouwen, in papgooi termen, dan kan je hierdie doen. Dit is regtig baie makkelijk. En dan die, soos wat ons sê, die bite presentation, gaan samen die hoek klink. Ons noem het een kei direk. En is iets wat voor ek baie lief geraak het. Iets wat ik bij mijn oude penmaat Gilbert geleerd heb. En ik moet vir julle sê, oorals in die wereld waar ons gaan, vang ons maar dit vis. Hier is regtig een mooi vis. Ek het hom daar gevang en hy is nou daar. Hy het seker al een goeie 70 meter ver geswem. En ek hou hom nou een bietjie vas, want hy nie so makkelijk lijn kan vat nie. Ek wil hom weghou van my ander lijne af. Maar ek gaan so een bietjie rechts beweeg, kyk of ek hom nie kan draai nie. Is een groot vis. Daar gaat hy. Isaac! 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 Jy moet hier zo kom! Die vis het van die begin af, van dat ek hom opgetel het. Het hom daar opgetel, het al die pad omgekom, so amper by die witmerker gedraai, en hy het hier ingekom. Hy beklein nog al die pad. Ek het dit nog nie gehad met die vis nie. Kijk een bietjie hier zo. Vir die van julle wat wonder, hoekom gebruik ek so groot skep net? Wanneer jy hierdie groot visse vang, is kaapkeer een van die belangrikste goed waarna ons kyk. Dit is een baie speciale net, is baie sag. Vis kan nie seer kry in hierdie net nie. Die net haal uit mekaar uit, ek gaan hom nou uit mekaar uit haal as ek die vis gaan dra. Ons maak seker dat hierdie visse nie seer kry nie. Ons sit hulle in, net met een gaatjie in die lip terug. Selfs die mat waarop ons hulle neersit, is een sagte mat. Hy moet altyd nat wees. En is maar deel van hoe ons dit doen. En as ons hulle beskerm, dan gaan daar vir ons kinders nog baie van hulle wees om te vang. Maar hierdie is regtig een mooi vis. Dan gaan gou die net opbreek en dan gaan ek die vis mooi hanteer. Dankie bro. Maak altyd die nat, mat oordentlik nat. Oeh, hier is een groot vis. Ah, man, oh man. Joe, kijk een bietjie daar. Hierdie is een Donaldson fighting machine. Wat een vis. Ons gaan een paar foto's neem en we gaan ons om terugzet. Hy hier, hy double chocolate
Tiger opgetel. Een nieuwe product van Coneflex. En ek gaan het definitief terugzet. Nee, kom nou. Om hierdie visse te hanteer is nie so makkelijk nie. Oh, sy, dit is beter. Oh, sy. Awesome vis om te vangen, net zo so lekker soos wat het is om hulle te vangen. Is het om hulle terug te zetten. Kom Sissa, ik kan gaan. Waar is hij? Was te kijken voor die camera. Waar is hij? Waar is hij? Kom, laat haar gaan. Oopsie, daar gaan sy. Sommer vanzelf. Hier is een vis wat terugbijt. Die sak baie, baie starig. Kom ons maak hom net vast. Ah, sy aan. Ek moet sê, die twee plekke hier teen die damwal gee baie, baie lekker vis. Een van die redes hoekom ons hier is en hoekom ons spesie hengel, is op ons Facebookblad. Het van ons nuwe kykers vir ons gevra, wanneer gaan julle 'n bietjie spesie hengel, wanneer gaan julle vir ons reeks wys, hoek stroppies wys, hoek asies wys. Hier is ons. Vraag vir ons wat julle wil sien en ons gaan dit vir julle wys. As dit binnen dit val wat ons doen, dan wys ons vir julle, ons gaan een van julle al bietjie see hengel en ons gaan vir julle daar hopelik groot visse vang. En ons het 'n baie baie unieke geleentheid wat voor die deur lê. So maak 'n draai op Vaskap TV program se Facebookblad. Facebook search net Vaskap TV en dan maak ook 'n draai op ons webwerf www.vaskap.net. As jy dit nie kan onthou nie, dink net aan 'n skepnet, www.vaskap.net en gaan kyk bietjie wat het ons daar. Julle kan die Vaskap klere daar bestel, so klomp goedjies. Julle kan by ons klap aansluit as julle wil en as jy by ons klap aansluit, is daar 'n klomp goed wat jy in kan deel. Hierdie vis kom redelik vinnig nader, hy is nie so groot soos hy eerste twee nie, maar het bly 'n voorreg en ek vat hom enige tyd. Ek gaan gou my skip net aan mekaar sit, want hy is nou nog uit mekaar uit. Kom kyk lekker verder saam ons, kom ons kyk wat is aan hierdie lyn. Ah, sy, op, sê die dokter. Hier so lekker diep gat hiervoor en het lyk vir my dis waar hy wil bly. Hy wil nie nou nader kom nie. Ek het eers gedink is 'n klein visie, maar is regtig, hy is nie so groot nie. Hy het net double white gedrink. Kom ons kry hom. Kom sessie, hierdie kant. Hey man, ek wil gaan koffie maak en braai vlees hou. Ah, sy, kom sy. Daar sy. Nie net. Ah, sy. Nog 'n awesome Donaldson vis. En klein, kort, dik. Baie ongeskik, lekker fight gewees, is nie hard beklein nie, maar toe sê jy na by die kant kom, en ek sê sy, jylle gaan nou sien hoe lyk haar maag, sy definitief nog nie gespon nie, maar die watervlak wat bly sak, denk ek is haar klomp visse wat teruggehou het, en hulle wacht definitief vir die eerste goeie reen, voordat hulle gaan spon. Ons gaan haar mat toe vat, en daarvan hanteer, of jylle mooi wees hoe lyk sy. Sjo, hier is regtig 'n vet vis. Hoe breed is hy op die rug? Wat 'n vis. Kyk 'n bietjie hierso. Hierdie is 'n Donaldson bus. Kyk hoe vet is hierdie pens. Sy het definitief nog nie gespon nie. Met die watervlak wat so afgaan,
hou hulle terug. En sy wag vir die eerste goeie reën. Ons gaan hulle babietjies maak. Nie spring nie, sissa. Nie spring nie, ons wil jou mooi af, nie. What a fish. Dankie, sissa. Kom, ons laat haar gaan. Wat sê? Met die aanbreek van die aand het ons besluit om die braaivleisvuur aan te steek en gelukkig het ons onthou om hierdie keer die koelerbox met die vleis in te pak. Kort na ete het die eerste stok gehardloop. Het was die stok wat heel regs was. Hy het in die baai ingegaan en ek moes tot op die punt gaan om om die klippe te kry. Die vis het redelijk makkelijk ingekom. Het was nie een baie groot vis gewees nie, maar het was die begin van groot dinge vir die aand. Hierdie vis was so in die omgeving van 6,5 tot 7,5 kilos, een van ons kleiner visse vir die sessie. En as ons maar net hier geweet het, wat vir ons voorlee vir die aand. Van hier af, soos wat my kameraman sê, hierdie dinge vinnig syd begin gaan. En met die vrylating van hierdie vis, het soos wat ons in plein boer Afrikaans sê, alle hel losgebreek. Die stokke het eenvoudig net nie op hou hardloop nie. Dit is nou so 2 uur die ochend en man, hierdie vis hou net nie op met buit nie. Ons het nou al een klompie in die aand gevang en hier het ek nou weer een mooi vis aan en nou gaan ek die stokke uittrek want ons het slaap nodig. Een stok is al klaar uit, hierin gaan ek nie weer teruggooi nie. Hierdie vis staan in een rij om te buit. Dit is lekker, blye voorreg, maar ons het een bietjie slaap nodig. Wat een vis. Kijk, tel op hy rugvin vir ons. O ja, kijk hoe trots is hy. Hierin het hy double chocolate tiger opgetel. Net een tiger net wat ek afgeskil het en die double chocolate geleed vir so 5 minuut. Het een geel sponsiekie op en het nie baie lang geleen nie. Nie die grootste vis nie, maar in een uitmuntende conditie. En nou is het tyd om te gaan slaap vir ons. Ons het een lang, lang dag achter die rug. Is 2 die ochend nou. En ons wil graag morgen nog bietjie hengel in die dag. En ons het nog baie werk om hierdie program klaar te maak. Dit blye voorreg, ons gaan gauw foto neem. Dan gaan ons hierdie vis terugsit. Ek het hier 2 stokke in van gemeen. Ons gaan nie slaap hee. O, hier is een groot vis. Ons bese, o ja, hier is die vis waarvoor ons Donald Vinter gekom het. Ah, sy, daar sy. Dit is ook een trolloop. Ek hou hom vast. Man, oh man. En die ander stok loop. Nou is al 4 stokke. Met visse in die laaste half uur uit. Ek is doodmoeg. Hoe voel jy, Callie? Moeg? Daar gaan die ene weer. Hierdie voel nou baie mooi vis. En in die aand is dit baie maal moeilik. Ek het om die linkerkant se 2 stokke gooi ek. En seker so op so 80, 85 meter. En daar is een plekkie waar so'n bietjie grys op die bodem is. En ek het so'n klein bietjie voer daar afgesit, seker so 2,5 kilogram mielies. So'n bietjie boilie chop en die hemsaad wat ons gekook het. Is nie baie voer vir die dam soos Donald sin nie. En is nou die tweede vis en 1/2 uur wat ek op haai kol gevang het. En ek hoop net hy gaan aanblijf en het voel nou besonder so'n vis. Hy het een baie mooie rand gegee. So, wanneer hy 2 visse aan het, die een wat jy eerste opgetel het, gee om al die aandag.
De onion kan dalk al afwees. Maar zodra je hierin uit het, kijk gauw of die onion aan is. En dan kan je dalk twee vissen op je inslag vangen. Hier is rechtig een mooi vis. Hij voelt lekker zwaar van op en af. Hier is een baie groot vis wat ek hier aan het. Ek moes vir Karel, die kameraman, vra om die ander ene vir my te vang. Hy is nie so groot nie. Hy is klaar uit. En ek staan nog steeds met hierdie groot vis wat so ver gehardloop het. En my lijn het baie seer gekry. Ek kan nie te hard aan hom trek nie. Hy moes om 'n klip of iets gegaan het. My lijn het ontsettend baie geskaaf. En dit is maar net vir my teken. Laat ek nou genoeg hengel het vir die aand. Dan gaan ek morgenoggend eers reg maak voordat ek hierdie stok weer insit. Ek kan nie met beskadigde lijn hengel nie. Want dis dan net wanneer hy grootte kom byt. En dan sit jy met lijn wat zwak is. So kyk maar aan, voel maar aan jou lijn soos wat jy terugkatrol. En as hy skur voel of as hy droog voel, dan moet jy weet, het seer gekry. Oeh, is lekker, lekker, lekker! Kom eens aan, kom eens aan! Dit is altijd baie woema. Hierdie visse het ongelooflik baie woema. Oeh, is lekker, maar my lijn wat so seer gekry het, maak het so bietjie senietergend. Nou moet hy maar net kom, ek wil hom nou in die net hê. En ek begin ook koud kry ook. Kom visie, kom, kom, kom! Ons het nou 4 visse in 'n half uur gevang. En die laaste 3 het binnen 10 minuten gebyt. En hierdie vis het so ver gehardloop, daar sien ek hom nou vir die eerste keer, oh, is 'n mooi vis. Hy het so ver gehardloop. Wat hy 'n obstakel gekry het en om hom gegaan het. Oh, kom ons kry. Regtig 'n mooi vis. Dis net lippe wat ek sien.